Elsies Rivier, julle twee missing meisies, Chelsea en Rihanna. Die storie is baie baie confusing. Julle sê Goose het Sarah keer in Westro gaan. Sarah aan, toe was hulle saam iemand in 'n kar. Sondag was hulle by Bellville Suid se duise. Dieselfde dag of die Sondag nag of Saterdag nag was hulle by iemand se ouma se huis en die spesifieke ouma het laat die twee dames voor 'n klokkie oggend weet jy waartoe loop en wag vir 'n liffie. En daai is die laaste wat hulle die kinders gesien het. Die pa het 'n statement gehad maak in die koerant en is hier die eerste keer dat die twee of net die een 16 jaar oud meisie uitslaap het en sy is altyd is hier die eerste keer wat sy missing is, maar sy kom altyd terug die next dag. Ek het hulle gesê Desember, julle gaan snaakse stories hoor van die dames wat weg word. Ek weet nie hoe gaan julle maak nie, waar gaan julle maak nie. Even as ons die meisies kry. Wat 'n ouma laat iemand uit haar huis uitloop. Of iemand se ouma voor 'n klokkie nag. Of wat 'n pa of wat 'n ma laat 'n 16 jaar oud meisie uitslaap en net reapeer die next oggend. Julle maak die mense lewe difficult wat die kinders soek. Maar op die einde van die dag, Chelsea en Rihanna, ek weet julle sien die video's en hoe die mense vir julle soek. Kom aan, man. Die man is kwaad vir julle nie. Gaan huis toe. Jou ma wag vir jou en jou pa. Fok het slaap op buite die man.